Het is goed om die Here te dien. Ek kan myself nie indink hoe dit moet wees om in die aand in die bed te klim sonder God in jou lewe nie. Ek kan myself nie so lewe indink nie. Soveel mense wat ontken dat daar selfs 'n God is. Ek wonder wat is die doel in hulle lewe? Waarvoor leef jy? As daar nie God is nie, wat is die objektiewe doel van jou lewe? Is dit net om te kyk hoeveel sesse jy kan slaan op 'n cricketveld? Is dit dan die doel van jou lewe? Is dit om te kyk hoeveel miljoene jy kan insamel? Is dit die doel van jou lewe? Mense, sonder God is die lewe in werklikheid objektief doelloos. Maar in Christus het ons 'n rede om te leef. En my hoogste doel is, soos daardie lied sê, te wees soos Jesus. Om in my lewe hom te verheerlik en hom te verteenwoordig. Sodat wanneer mense na ons kyk, dat hulle kan sê, waarlik, daar stap 'n metgesel van die Here. En ek vertrou ook dat dit u hoogste doel is. Om hom te verheerlik in woord en in daad. Nou ja, ons is al die laaste 3 weke besig met 'n interessante gedagte rondom Satan en die verhouding tussen Satan en gebed. En ons gaan vanmôre daarmee afsluit. Vanmôre gaan ons meer fokus aan die gebedskant. Ons het Satan reeds ontbloot, ons het hom geïdentifiseer en hy haat dit. Hy haat dit om ontbloot te word, want hy hou daarvan om agter die skerms te werk. Hy hou daarvan om in die donker te werk. Dis hoekom alles waarmee Satan te doen het gebeur in die donker. Jy hoor nie van dayclubs nie, jy hoor net van nightclubs. Wanneer mense gaan drink hulle nie soos hier in die dag, die hulle gaan drink in die nag. Wanneer die mense gaan rond slaap, dan slaap hulle in die nag rond. So ons sien dat die Satan hou daarvan om in die donker werksaam te wees en selfs in die kerkwêreld sien ons hy is in die geheim werksaam, want hy wil nie geopenbaar word, want as ons hom openbaar, dan verdryf ons hom in ons en ons vermy sy strikke. Maar as jy is terugstel, stel jy hom toch daar waar iemand om jy kan sien nie, nie waar nie. En ons sien selfs in die kerkwêreld hoe hy strikke stel en mense sien dit nie. En as jy nie omgord is met die woord van waarheid nie, sal jy in sy strik val en sal jy verstrik word. En daar is baie mense wat verstrik is wat nie eens weet hulle is verstrik nie. Maar ons het hom reeds ontbloot en nou gaan ons vanmôre spesifiek kyk oor hoe die verhouding tussen gebed en die vyand werk. Ek het nie beplan om dit te doen nie, maar ek wil graag vanmôre net verwys na Lukas 18. Ons eintlike skrifgedeelte is Efesiërs 6 waar hy sê eintlik my broeders word kragtig in die Here en in die krag van sy sterkte trek die volle wapenrusting van God aan sodat jy weerstand kan bied teen die liste van die vyand, want ons worstelstryd. Dis 'n worstelstryd, dis 'n stoeigeveg. Is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die owerhede, teen die magte, teen die wêreldheersers van die duisternis van hierdie eeu, teen die bose geeste in die lig. Wanneer dit kom by gebed, weet ons dat die vyand haat dit. Wanneer kinders van die Here waaragtig in die gees bid, met volle geloofs-oortuiging, vervul met die woord van God, en wanneer ons God se woord terugreflekteer na hom toe, want sy woord keer nooit leeg terug nie. Amen. Dis wanneer jy jou idee bid, jou woord, jou gedagte bid, wanneer jy baie keer onbeantwoorde gebede kry of effektieflose gebede kry, maar wanneer jy God se woord bid in die gees, effektief in volle geloofsekerheid dat die God hoor en hy antwoord gebed, sal daar die woord nooit leeg terugkeer nie. Maar ons sien dat veral in die 21ste eeu daar 'n geweldige aanslag is om die kerk biddeloos te kry. Geweldige aanslag. Ek onthou as kind was gebed prioriteit gewees in die kerkwêreld. Jy het woensdag gebede gehad, jy het vrydag gebede gehad. Wanneer iemand siek is, het hulle gaan bid vir daai persoon en as hulle klare uur vir hom gebid het, hulle vra vir hom, hoe voel jy? En hy sê, nee, ek voel nog nie gesond nie, dan hou hulle aanbid. Ek onthou tye wat my eie pa 2, 3, 4 uur in die oggend by die huis gekom het, omdat hulle geweet het wat het is om deur te bid. Maar vandag sien ons dat die kerkwêreld in 'n groot mate biddeloos geword het. Dit beteken nie dat hulle glad nie bid nie, maar dit beteken hulle gebed is oneffektief.
Hulle gebed is sonder ware oortuiging. Hulle kyk hoe vinnig hulle kan klaar kry, sodat hulle kan aangaan met hulle eie werksaamhede in hulle lewe. En dis die vyand wat achter dit sit, want hy haat gebed, want ware gebed doen groot skade aan sy koninkryk. Dit bederf sy werke, dit breek sy werke wat hy opgerig het, breek dit af, wanneer jy effectief bid. En Jesus kom en hy vertel een gelykenis in Lukas 18, en hy sê, ek vertel hierdie gelykenis met die oog daarop, dat jy gedurig deur sal bid en nie moedeloos word nie. En nie ken die gelykenis van die onregverdige regter en die vrou wat aangedring het aan by hom en gesê, doen reg aan my teenoor my teepartij. En die onregverdige regter het later moedeloos geword en gesê, hierdie vrou doen moeite aan my. En hy sê, al is ek onregverdig, sal ek steeds aan haar reg doen. En die Here sê in effect, dis so hy wil hê ons na hom toe moet kom. Aanhoudend, hy wat klop en aanhou klop, hy wat vra en aanhou vra, hy wat soek en aanhou soek, vir hom sal die Here oopmaak, vir hom sal die Here antwoord, vir hom sal die Here gee. So God soek daai aanhoudende gebed, daai voortdurende soek in hom. En Jesus kom in die einde van hierdie gelykenis en hy sê in vers 8 van Lukas 18, hy sê, ek sê vir julle dat hy gou aan julle reg sal doen, maar as die seun van die mens kom, sal hy wel die geloof op die aarde vind? Hoor jy wat hy sê? Hy sê, daar sal een dag kom, waar die Here sal terugkeer, en dan sal hy soek, of daar nog steeds manne en vrouwe is, wat so in volle geloof sekerheid na God soek, soos wat het in die verlede was. En ek wil vir jy sê, dis jammer om te sê, maar hierdie soort geloof, is skaars, onder kinders van die Here. Dit weer klink 2 Korintiërs 13 vers 5, waar Jesus dieselfde sê, waar Paulus dieselfde sê, sal hy hierdie geloof op die aarde vind. Hy sê, toets jouself of jy nog in die geloof is. Kijk, ons is mos nie lief om onsself te toets nie. Ons is lief om ander mense te toets. Jy het vooral in dienste soos hierdie, jou eerste gedagte is, ek hoop hierdie sister achter my, ek hoop haar oor is oop, dat sy kan hoor wat die pastoor sê, ek hoop my man se oor is oop, ek hoop my vrou se oor is oop, en ons is nie lief om na onsself te kyk en jouself te toets, en jouself te vra, is ek nog in die geloof, of het ek iewers links of rechts afgewyk? So die vyand haat gebed, daarom val hy ons aan in hierdie area, sodat ons geloof skibreek lei en so dat ons gebed oneffektief raak. Nou, liewe vriende, kom ons praat so 'n bietjie oor die verhouding van Satan teenoor gebed. Sedert Jesus Christus na hierdie wêreld toe gekom het om vir ons te sterf en op die derde dag op te staan uit die dood en op te vaar na die hemel waar hy vandag sit aan die regterhand van die Vader, bo alle owerheid, mag en gesag. Vanaf daardie dag is die vyand sy uitsluitlike doel en uitsluitlike oogmerk om die werk wat Jesus opgebou het, steeds bou en nog gaan bou, om daardie werk teen te staan en daardie werk af te breek, dit wat Jesus gedoen het. Daarom moet elke een wat vanmorgen hier sit weet, dat jy wat waarachtig tot wedergebore te gekom het, jy wat waarachtig gedoop is met die opregtheid van hart en sê, Here, ek sterf my ou mens af en ek staan in nuwe lewe saam met Christus op, nadat ek my bekeer het van my verkeerde wee, want die Here verwag volkome bekering, en bekering beteken nie om jou te bekeer in jou sonde nie. Dit beteken om jou te bekeer van jou sonde. Bekering beteken om jammer genoeg te wees, om te stop met daardie dinge wat skeiding maak tussen jou en God. En jy weet, daar is soveel sogenaamde bekeerde mense in die wêreld, maar hulle het hulle maar net bekeer in hulle sonde, en hulle het eintlik maar Jesus maar net aan boord gebring, so dat hulle dan iemand kan hê teenoor wie hulle net elke dag hulle sonde kan bely, wat hulle so lustiglik mee voortgaan. Dis die ware bekering nie. Ware bekering is om te sê, ek is jammer genoeg om te stop met dit.
So jy wat waarachtig tot wedergeboorte gekom het, jy wat waarachtig gedoop is in water en in die geest van die Here, mense verwag dit dat die vijand spoedig sal kom om te probeer om die werk van Christus in jou leven totaal af te breek. Hy wil jou beroof, want hy het gekom om te steel, te slag en te verwoes. En hy wil jou beroof van die seën wat jy ontvang het toe jy Christus in jou lewe ingenooi het. Die vraag is, wat is daar die seën wat jy ontvang het? Wat is daar die seën wat losgelaat is die dag toe jy gedoop is in water en gesê het, ek sterf nou my ou mens af, ek is nou met Christus gekruisig, ek is in Christus gedoop. Wat is daar die seën? Want dis dieselfde seën wat die vijand probeer het om van Jesus te beroof. Kan jy onthou toe Jesus gedoop was in Matteus hoofstuk 3, daar vanaf vers 17, en nadat hy gedoop was en hy klim in die water, het die hemele oopgegaan, en hy het 'n stem uit die hemel gehoor, en die Vader het met gepraat, en allemaal wat daar was, het het gehoor, en wat was daai stemse woorde? Dit is my geliefde seun, in wie ek welbehaag. Die seën wat ontvang word, wanneer jy waarachtig tot wedergeboorte gekom het, en gedoop is in water en jou ou mens afgeleid, is die seën van kunskap. Van kunskap. Deur wie ons roep, Abba Vader, ons het die aanneming tot kinders ontvang, deur wie ons roep, Abba Vader. Romeine 11. En broer en sister, vir elkeen wat vanmôre hier sit, wil ek sê, as jy waarachtig tot wedergeboorte gekom het, en jou leven ingerig het volgens die insettinge van die Here, dan staan God die Vader vanmôre voor jou, en hy sê vanmôre vir jou, Lloyd, jy is my geliefde seun. Welbehaag aan jou. Dion, jy is my geliefde seun. Lentjie, jy is my geliefde dogter. Vir elkeen van julle, hoor vanmôre die stem van God wat vir jou sê, jy is my kind. Ek is jou vader. En wanneer ons sien, nadat die Vader het oor sy seun gespreek het nadat hy gedoop was. Kort daarna, omtrent so 6 weke nadat die Vader hierdie woorde gespreek het, vind ons Jesus in die woestyn, nadat hy 40 dae en 40 nagte gevas het. En die vijand kom na hom soos 'n baie goeie strateeg, soos 'n baie slim besigheidsman, want dis wat hy is, hy probeer jou mislei, hy probeer 'n transaksie met jou aangaan, hy probeer kompromeer met jou. En wat is die duiwelse woorde vir Jesus, toe hy met hom praat, in Matteus 4 vers 7 en 8, hy sê vir hom, as jy die seun van God is, sê dat hierdie klippe brode word, as jy die seun van God is, wat doen hy? Hy probeer 'n saad van twyfel saai, oor die kindskap van Jesus, teenoor sy Vader. Sien nie wat hy doen? As. Hy kom as altyd so na jou toe. Hy kom eens met, hy wil begin twyfel saai by jou. Het die Here regtig so gesê? As hy dan dit gesê het, wel, dan moet dit mos gebeur, of dan moet dit mos plaasvind. En hy kom en hy wil jou laat dink, maar is dit regtig so? En hy probeer selfs met Jesus sy kindskap in twyfel laat trek. Sien, hy probeer hy afbreek, en so kom hy, en hy probeer die kindskap wat jy in God ontvang het, as 'n wedergebore kind van God, probeer hy afbreek. En hy vra vandag vir jou, as jy dan 'n kind van God is, is jy regtig? Kyk na jou lewe, kyk na wat jy gedoen het, dink jy regtig God is tevrede met jou? En hy val jou kindskap aan, en hy probeer afbreek dit wat Jesus kom opbou het
Maar wow, ek wil herinner, wat sê Matteus 16 vers 18? Kan jy onthou wat sê Matteus 16 18? Ek sal my kerk bou. En die poorte van die hel sal dit nie oorweldig nie. Broer en sister, die goeie werk wat die Here in elkeen van u begin het, wat tot wedergeboorte gekom het, sal die Here voltooi, mits jy saamwerk. Want onthou die Here bly getrou, ons word somtijds ontrou. Hy sê, hy sal niks jou uit sy hand uitdruk nie. Geen dood of lewe of macht of toekomende of verlede dinge sal jou skei van die liefde nie. Maar ek en jy kan uit sy hand uitklim. Ek en jy kan ons rug draai teen God. Hy het niks gepraat van die mens self nie. Hy het gepraat van buitenfaktore wat jou nie sal skei van God nie. Maar jy kan self besluit om jou rug te draai. Maar as jy in sy hand bly, broer en sister, vir jou wil ek sê, die ware kerk van die Here, dat hy sal sy kerk bou. Hy sal sy werk voltooi in jou lewe en niks en niemand sal dit kan keer nie. Nie is die poorte van die hel nie. En ek bid God dat ons so paraat sal wees, dat ons so toegewyd sal wees, dat ons vir die vyand geen plek sal gee nie, sodat God sy werk kan voltooi wat hy begin het in jou lewe. En weet, as God 'n werk begin, doen hy 'n goeie werk. God doen nie slegte werk nie. En hy voltooi sy werk. En ek wil vir u sê, as ek nou moet dink oor die 3,5 jaar wat ons al hier is, selfs in my eie lewe, kan ek sien hoe God besig is om sy werk te voltooi. Daar is van u wat baie nader is aan voltooiing as wat u was 3 jaar terug, nie waar nie. Ek praat met myself. En broer en sister, eendag sal ons volkome gered word. Volgens Hebreërs 7:25, ons is nog in die proces om gered te word. Denk jy, jy is al volkome gered. My broer en sister, dan is jou gewete maar baie, baie kort. Want jy vergeet van die leen wat jy vertel het nou die dag. Jy vergeet van die transaksie wat jy so onder die tafel gedoen het nou die dag. Jy vergeet van daar die oog wat so 'n bietjie gedwaal het nou die dag. Ons is nog nie volkome gered nie. Ons was gered, ons is gered en ons sal gered word. Jy onthou nog daar die gedeelte wat ons oor gepraat het. So goed. Die vyand wil afbreek, maar God sal sy koninkryk bou. Nou goed, kom ons praat oor twee dinge vanmôre. Kom ons praat aan die een kant wat die duiwel aan ons kan doen in gebed. Want hy kan ook sekere dinge vermag. En kom ons praat aan die tweede plek oor wat ons aan hom kan doen in gebed. Is hy reg daarvoor? U sal onthou wanneer toe ons laasweek gepraat het, ons gesê dat die vyand was geïdentifiseer as die owerste van die mag van die lig. U onthou dat Efesiërs 2 vers 2. Hy is die owerste van die mag van die lig. En hy werk in die kinders van ongehoorsaamheid. Nou, so met ander woorde, wanneer ons bid, ons is op aarde, God is in die hemel, en tussen ons en die hemel is die lig. Dis die atmosfeer. En hy is die een wat regeer in daardie atmosfeer. So wanneer ons bid, dan is daar 'n vyandige gebied wat tussen ons en die hemel is. En ons moet deurbreek deur 'n vyandige gebied wanneer daar gebid word. En ons moet dit in gedagte hou. Nou goed, wat die vyand aan ons kan doen in gebed. Ons vind twee dinge wat ek graag onder die aandag wil bring. Nommer 1, hy wil jou totale al stop om enigszins te bid. En o, wat hy het al reg gekry in soveel mense se lewens. Die tweede ding wat hy wil doen is, as hy jou nie kan stop nie, wil hy jou gebede bederf. So of hy probeer jou stop, of hy probeer jou gebede bederf. En broer en sister, ons hoef nie met sy planne onbekend te wees nie. 2 Korintiërs 2 vers 11 sê, ons is met sy planne bekend. So ons hoef nie onkundig te wees oor sy strategie nie. Maar hy kom en hy wil ons gebede stop, of hy wil het bederf. Nou hoe stop hy ons gebede? Hy kom en hy weet mos wie jy is. En hy val jou aan op die area van jou persoonlikheid. En daar is 3 areas waar hy ons aanval. Nommer 1, hy val jou wil aan. As hy nie jou wil kan gevangen neem nie, dan val hy jou gedagtes aan. En as hy nie jou gedagtes kan pootjie nie, dan val hy jou hart aan. Nou kom ek verduidelik net gou vinnig. Wanneer het kom by die wil van die mens, dan weet hy wat is jou persoonlikheid. Sommige van ons is nie altyd so aktief nie, ons is bietjie luierig nie waar nie. Sommige van ons is stadig om te beweeg. U weet mos.
En as hy weet jy's 'n lui mens, sal hy probeer om jou lui te hou, selfs in jou gebedslewe. Ek het 'n oulike gesegde gehoor in die week. Jy weet, ons praat altyd van it's mind over matter. Maar ek het gehoor hulle sê dat prayer is mind over mattress. Hoor jy dit? Prayer is mind over mattress. Wat doen jy as jy die dringendheid hier binne ervaar en die gees van die Here sê staan op, ek wil hê jy moet my aangesig soek. En hy bed is so snoesig. Wat doen die lui mens? Ag, dis 'n eenvoudige keuse. Los het vir môre. En môre kom nooit nie. Dit gebeur nooit nie. So hy sal of jou luiheid aanval as jy lui is. Maar kom ons veronderstel jy's glad nie 'n lui mens. Jy's 'n aktiewe mens. Hoor jy kan nie vir 'n oomblik stil sit nie. Nee, Johan. En jy's besig. Hy is aktief. Weet jy wat? Dan sal hy daai area aanval. En hy sal jou so besig hou. Hy sal jou so aktief hou. Sodat jy nie tyd sal hê om by gebed uit te kom nie. En ons kom dit nie eens agter nie. So dit hang af wat jou persoonlikheid is. Hy weet wie jy is. As jy lui is, sal hy jou lui hou. En as jy besig is, sal hy jou besig hou. Solank jy net nie bid nie. Sê met my. Nou kom ons veronderstel, hy kom nie by die area van jou wil verby nie. En jy sê, nee, ek gaan nog steeds bid. Wie wat doen hy dan? Dan val hy die area van jou verstand aan. Wat bedoel ek daarby? Hy sal kom en hy sal allerhande vrae in jou gedagtes sit soos... Ek wonder of gebed regtig werk. Wie het al so gedink? Ek wonder of dit enige verskil maak as ek bid. Sien, hy kom met sulke vrae na jou toe. En hy kan baie filosofies raak. Het jy geweet dat die vyand is 'n wonderlike filosoof? Hy kan met wonderlike filosofiese argumente kom. En ek sal vir jou sê, een van die leerstellings wat hy die graagste gebruik om jou gebed te belemmer, is die leerstelling van uitverkiesing en voorbeskikking. Hy sal na jou toe kom en hy sal vir jou sê, ach man, alles is klaar vooraf bepaal, alles is klaar vooraf beskik, jy kan niks verander aan omstandighede, alles gaan gebeur soos het moet, God het klaar, alles beplan en al wat ek en jy kan doen is om in lyn te kom met God se wil in jou lewe. Jou gebed gaan niks verander nie. Het jy al daai gehoor? Ek wil vir jou sê, dis 'n leuen uit die put van die hel uit om dit te wil sê. Ek wil vir u sê, God se gedagte kan verander word. Ons sien dit oor en oor en oor in die woord van God. En u vra my, waar staan dit? Baie dankie dat u vra. Ek gaan vir u sê, skryf dit neer. In Exodus 32 vers 10 en 14, waar Moses intree vir die volk, nadat hulle hierdie goue kalf opgerig het. Toe sê die Here, ek het berou oor hierdie volk, kom ons maak hulle van kant. En ek begin 'n nuwe nasie saam met jou. En Moses sê, Here, ek herinner u hoe julle met 'n magtige hand uit Egipte uitgelei het. Wat gaan Farao nou sê as hy hierdie volk doodmaak? Dan gaan hy net sê, ja, hierdie God is 'n God wat mense uitlei en hulle dan in die woestyn laat vergaan. Here, onthou tog, u eet wat u by jouself gesweer het teenoor ons vaders Abraham, Isak en Jakob. U kan nie teen die eet ingaan nie. U het gesê, sal hulle nasies maak soos die sand van die see. En wat sê vers 14? En God het berou gehad. Hy gesê, ek sal dit verder nie meer doen nie. Met ander woorde, hy het sy gedagte verander. Soek jy nog voorbeelde, ek sal vir jou gee. Jeremia 26 vers 19, waar Jeremia kom en die Jeremia sê vir die volk, God is van plan om hierdie Jerusalem 'n pynhoop te maak. Weens julle wederstrewigheid, weens die feit dat julle hoor, maar julle reageer nie, want dis nie die hoorder van God wat by God geregverdig word nie, dis die dader van die woord wat by God geregverdig. Maar die volk, hulle hoor, maar hulle ore het stomp geraak, hulle ore het doof geraak, hulle luister nie. En die Here sê, ek gaan Jerusalem 'n pynhoop maak en ek gaan hier die tempel gaan ek afbreek, dat daar niks van oor is nie. Maar toe kom Jeremia en hy herinner hulle aan Hiskia, saam met die owerstes van die spat, van die stad, hoe God deur Micha ook vir Hiskia gesê het, ek gaan julle allemaal vernietig, en hoe Hiskia sy aangesig gedraai het naar die muur toe, en tot God geroep het, selfs in sy siekte toestand. En die Here sê in vers 19 van Jeremia 26, dat God het berou gehad, en hy het gesê, ek sal het nie meer doen nie, maar bekeer julle, want dan gaan 'n dag kom, wat die deur van bekering sal toegaan,
En dan zal die toren van God ontvlam oor hierdie hele wêreld. En hierdie wêreld zal opgevouw worden soos 'n doekrol. En die elementen zal branden. En God sê, weg met dit. Hierdie goed is onherstelbaar vernietig. En gaan een nieuwe hemel en een nieuwe aarde skep. So moet nie speel met Godse genade nie, maar Godse gedachte kan nou verander word. Hy verander van gedachte. Amos 7 vers 3 en 6 sê precies diezelfde ding. Jona, onthou vir Jona, toe hy na Ninive toe gegaan het, in Jona 3 vers 10, waar Jona van Ninive gebid het, en Ninive het berou gehad, en hulle het 'n vas tyd uitgeroep, en hulle het tot God bekeer, en die vers 10 sê, God het berou gehad. Hy het gesê, ek sal Ninive nie meer verder vernietig nie. So ons sien wanneer mense tot God bid, met waaragtige harte, sal God van gedagte verander. En daar is van u wat dalk op pad is, na een pad van vernietiging, na een toestand van vernietiging, alles val uit mekaar in jou leven. Maar God vraag vanmorgen, as jy jou waaragtig tot my bekeer, en jou draai van jou verkeerde wee, sal ek berou, ek sal van gedachte verander, en ek sal jou lot verander. Hoor vanmorgen die woord van die Heer. Maar die vijand probeer met filosofische dinge, en vir jou sê, jy kan niks doen nie, jou pad is klaar vir jou uitgelê. Ek wil vanmorgen vir jou sê, jou eindbestemming kan verander. Sommige van ons is op pad na ewige verdoemenis, jou huwelik is aan skerwe, jou besigheid is besig om op te vou, jou persoonlijke lewe, jou sociale lewe, die in jou innerlijke mens is, jy depressief, jy is af, en jy voel, my lewe kom tot niks, maar ek kan vanmorgen vir jou sê, as jy waaragtig tot die Here roep, en jou bekeer tot hom, en jou onderwerp aan sy insettinge, kan God jou lot, en sal hy jou lot verander. Hy kan en hy sal. So die vyand probeer jou gedagtes aanval, en hy probeer jou oneffektief maak. Hy probeer vir jou sê, gebed is oneffektief. Moet het nie glo nie. Terwyl as hy nie jou gedagtes kan aanval nie, dan kom hy by jou hart uit. Kyk, sommige van ons is mos gevoelsmense. Soos ek is een van hulle. Ek voel sommer maklik, my die trane, ek is mos 'n seun van die donder, jong. Die donder weer, as hy slaan, dan loop die trane, want ek is 'n gevoelsmens, en as hy weet, jy is 'n gevoelsmens, dan sal hy jou toe kom, en hy sal vir jou sê, toe jy nou gebid het, het jy enig iets gevoel, en dan sê baie keer, maar ek het nou niks gevoel, dan sal hy sê, ja, sien jy, dit sê ons vir jou gebed, doen en ek niks nie, man, dit werk nie, want jy voel dan niks nie. Mense, ons bid nie, want ons iets voel nie, want ons wandel nie deur aanskouing nie, ons wandel deur geloof. En as jy 'n gevoelsmens is, sal hy probeer om jou geneenthede te neem, om jou passions, jou affection wat jy het, sal hy probeer wegneem van God af, en hy sal hy probeer plaas op iemand anderste, so dat al jou toegeneentheid, al jou affections, gaan na 'n ander persoon toe, of na 'n ander iets toe, soos 'n stok, perkie, jy sit al jou tyd, hoor die daai skippies wat jy bou, jy is meer lief vir daai skippie as wat jy lief is vir jou vrou of jou kat of jou hond. Party mense is meer lief vir hulle hond as hulle eie vrou. En hy probeer al jou, dis waar. Daar's party mense wat bid en sê, Here asseblief, moet net laat my hond voor my vrou gaan nie. Regtig? Julle lag. En hy probeer om jou toegeneenthede weg te neem van God af en het op iets anders te plaas. En so steel hy jou hart weg van die Here af. Hy steel dit weg. Nou ek weet nie hoe hy vir u aanval nie. Maar hy val of jou wil aan en hy maak jou swak. Of hy val jou gedagtes aan en hy verwar vir jou. Of hy val jou hart aan en hy maak jou leeg van al jou affections teenoor God en hy sit dit op iets anderste of op iemand anderste. En as jy dit kan regkry, dan waarborg ek vir jou, sal jy ophou bid. En in baie se lewens het hy dit al klaar reggekry. Baie. Maar broer en suster, weet wat het ek agtergekom? Die mees waardevolste gebed wat jy kan bid, is die gebed wanneer jy nie voel om te bid nie. Is die gebed wanneer jy worstel in gebed. Is die gebed wanneer jy so verward is in jouself. Jy is so verward soos 'n Job, jy weet nie hoekom dinge gebeur soos wat het gebeur nie, maar as jy jou vind, dan is jy besig om met God te praat.
al verstaan jy nie wat aangaan nie. Daai gebede is die waardevolste gebede in die oë van die Here. Want dan breek jy deur daai worsteling. Onthou, gebed is 'n worstelstryd. Ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie. Ons worstel in gebed. Nou kan ek nog so 'n paar minute kry. Het jy nog so 'n bietjie asem? Want ek wil net gou by die lekker deel uitkom. Miskien moet ek net dit gou sê, as hy jou nie kan stop om te bid nie, want hy probeer altyd een van hierdie drie areas, dan sal hy probeer om jou gebed te besoedel. Hy probeer dit bederf. Wat ek daarmee bedoel is, hy probeer jou ongebalanseerd kry. Hy sal byvoorbeeld vir jou sê, hoorie, dis die lengte van jou gebed, wat die hemel beweeg. So, hoe langer jy bid, hoe meer beweeg jy die hemel. En mense wat dink het gaan oor die lengte in steede van die opregtheid van jou hart, vind hulle self dat hulle dieselfde goed oor en oor bid. Dis dieselfde woorde, dis dieselfde sinde. En wat sê die Here vir ons in Matteus 6 vers 7? Moenie 'n ydele herhaling van woorde gebruik soos baie van die skrifgeleerdes en fariseërs doen, omdat hulle dink hulle daardeur God se gunst sal wen nie. Broer en suster, hy probeer jou vang daarmee en jy dink nou hoe langer ek bid, hoe meer sal ek die hemel beweeg. Dis 'n leuen. Jy bid totdat God vir jou sê, stop. En partykeer is dit net 'n sigting. Het jy geweet selfs 'n sigting kan 'n gebed wees? Partykeer is dit 'n groan waar jy kreun voor God. Soms is dit 'n gebed wat jy bid met woorde. Soms bid jy in die gees, want ek sal met die gees psalms sing, ek sal ook met die verstand psalms sing. En so probeer hy jou gebed besoedel met 'n verkeerde gedagte. Of hy probeer jou gebed ongebalanseerd kry. Jy kry party mense, hulle loof en prys en dan bid net en hulle petisie nie. Hulle vra nie. Hulle bely nie. Hulle doen nie self ondersoek nie. Of ander mense vra en bely en ondersoek net en petisie net en daar's geen lof en aanbidding en eer teenoor God nie. So wat hy doen is hy probeer jou ongebalanseerd kry in jou gebed. En die vyand is mal daaroor oor ongebalanseerde gebede. So dis wat hy doen. Hy probeer of jou stop om te bid deur jou gedagtes, jou wil en jou hart, of hy probeer jou gebed ongebalanseerd kry. Maar in hierdie gemeente gaan ons nie val vir sy struik nie. Amen. Nou goed, wat kan ons doen aan die vyand in gebed? En dis die lekker deel. Dis die opwindende deel, want Jesus het gesê dat ons kan hom teestaan. Hy het gesê dat ons kan hom wegdryf. Hy het gesê dat ons kan hom bind. Matteus 12 vers 29 sê, bind die sterk man. Wanneer ons lees in Jakobus 4 vers 7, dan praat hy van hom het julle weerstaan, teestaan, terwyl julle self onderwerp aan God. Wanneer ons lees in Markus 16, 17, dan sê hy, dryf duivels uit, dryf hulle weg. Matteus 9 gee dieselfde gedagte. Ons kan duivels uitdryf, verniet het julle ontvang, verniet moet julle dit gee. Wat die skrif vir ons sê, is dat ons kan initiatief neem. Ons kan initiatief neem. Wat sê die onse vader gebed, in Matteus 6, daarvan in vers 9 tot 13, wat eindig hy sê, Here, verlos ons van die bose. Verlos ons van die bose. Broer en sister, Jesus sê daardeur dat ons elke dag moet bid teen die duivel. En die bose is die een of ander onsigbare, net 'n idee of 'n, nee, dis 'n persoonlikheid. Die uiterlike vertaling sê, verlos ons van die bose een. Want baie mense dink die bose is maar net 'n versamelnaam vir alles wat sleg is. Nee, die bose is 'n persoonlikheid. Boosheid het in die wêreld gekom deur 'n persoonlikheid. 'n wese sonder 'n liggaam wat kan dink, wat kan praat, wat kan voel, wat kan optree. Dis hoe boosheid in die wêreld gekom het. Ons het nie daarop ingaan nie, maar vat maar my woord, ons het mos al daaroor gepraat. So boosheid kom in die wêreld en die Vader kom deur sy seun en hy gee vir ons die gebed en hy sê wanneer jy bid, bid dan verlos ons van die bose een. Verlos ons daarvan. So wanneer ons bid, begin ons gebed waar ons dink aan die Vader. En die onse Vader gebed leer ons in, wanneer jy eindig met jou gebed, dink aan die bose. Voordat jy weer lof en eer aan die Vader bring, want aan u kom toe die eer, die lof en die heerlikheid. Aan u behoort die koninkryk, die krag en die heerlikheid. So hy sê, dink aan hom. So ons kan die bose
verslaan. Ons kan verlos word van die bose deur gebed. Nou waar val hy ons aan? Hy val ons aan op drie areas. En ons kan hom oorwin op al drie daardie areas. Die een area waar ons aanval is die area van ons lichaam. Hy val jou aan jou lichaam. Hy kan jou lichaam bind met siekte en krankheid. Maar in die naam van Jesus kan ons die binding breek. Ons kan hom breek. Dit beteken nie dat wanneer ons altyd bid, dat God altyd onmiddellik sal antwoord en altyd iemand sal gesond maak nie. Want ons denk bijvoorbeeld aan Paulus in 2 Korintiërs 12:29, waar een engel van Satan gekom het om hom te slaan. En God sê vir hom, ek wil vir jou iets leer en dit is my genade is vir jou genoeg. Want onthou op die einde van die dag gaan het daar oor dat God altyd die hoogste eer en die hoogste verheerliking wil ontvang uit jou leven uit. En kom ek sê vir jou, as die Here party mense onmiddellik gesond maak, gaan hy nie die eer ontvang nie, want daai mense gaan net so terugdwaal in die wêreld. Dis baie keer jou siekte wat jou naby aan die Here hou. Dit gaan altyd oor die hoogste eer van God kan ontvang uit jou lewe uit. Maar broer en suster, in meeste gevalle, onthou Paulus was een geval waar die Here sê ek gaan dit nie wegvat nie, want ek wil vir jou leer, my genade is vir jou genoeg. Maar in meeste gevalle sien ons dat God daar die binding wil breek in jou lewe. Ek dink aan Lukas 13 vanaf vers 10 tot 17 van die vroukie wat vasgevang was en in vers 16 veral sê dat die Satan het haar gevange geneem met krankheid. Sy was 'n gevangene van krankheid en die Here het daai krankheid genees. Die fariseers was so kwaad want het op die Sabbatdag gebeur. Maar Jesus het hulle vinnig op hulle plek gesê, hy sê, julle maak julle osse los op een sabbat en vat hulle vir water drink. Nou as jy dan meer, is een esel meer werd as hierdie vrou. Maar in elk geval, so ons sien dat God wil mense losmaak van krankheid. En hy kan dit doen en hy sal dit doen wanneer ons in geloof bid. Van die geloof van die regverdige sal die kranke red. En broer en sister, ek voel so lus om vanmorgen net te proklameer oor hierdie gemeente, dat geen krankheid in hierdie gemeente sal staande bly nie. God het ons die autoriteit gegee om die werk van Satan en die lichaam van mense te bind en dit af te breek in die naam van Jesus. En ek wil vanmorgen vir u vra, dat u dit sal glo en dat u dit vir uself sal toeëien. Misschien het jy die Here nodig in jou lichaam. Jesus het gekom om die werk van die vijand af te breek in jou lichaam, zodat jy vry kan wees, dat jy uit tronkdeure sal oopgaan, en dat jy vry sal wees in jou lichaam. Die ander area waar jy aanval is die area van een mens se gedagtes. 2 Korintiërs 4 vers 4 praat van die God van die wereld, wat jou gedagtes verblind, jou sinne verblind, hy kom met verblinding. Broer en sister, is dit nie verbasend nie, wanneer jy kyk na slim mense, jy kry mos slim mense, dis baie slim mense hierso. Dis mos 'n slim mens. Jy kry dokters en professore en wetenskaplikes, hoorie, en hulle is so slim, hulle kan die mees komplekse termes, kan hulle bemeester, hulle kan die mees komplekse formules en wiskundige somme, kan hulle onder die knie kry, maar as het kom oor die eenvoudige waarheid van God, dan sien hulle dit. Ken jy sulke mense? Ken jy sulke mense? Jy praat met hom oor God. Maar hy is so blind soos 'n mossie. Hy sien dit nie. Maar toch is hy die slimste ou wat jy ken. Is dit nie wat Matteus 11:25 sê, waar Jesus vir sy vader bid en hy sê, Vader, dankie, dat u hierdie dinge vir die wyses verberg het en het aan die eenvoudiges bekend gemaak het. Hulle sien dit nie. Hoekom? Want hulle sinne is verblind. Maar in die naam van Jesus Christus kan jy petisie vir so 'n persoon. En jy kan hy verblinding breek in die gees, in die naam van die Here, sodat hy sal sien. Net soos die blinde man van Johannes 9, toe sy oë oopgaan, vir die eerste keer toe sien hy hoe lyk 'n boom. Vir die eerste keer toe sien hy hoe lyk 'n mooi meisie. Vir die eerste keer toe onderskei hy klere. Hy kon dit nooit voorheen sien nie, maar daar's want sy oë was verblind. Maar kom ons breek daai verblinding in Jesus naam. As daar sulke mense is wat jy ken, selfs in jou eie familie, spoor ek jy aan vanmôre, spreek daai verblinding aan in die geeswêreld en breek daai boosheid. Want dit is van die vyand af.
Die laaste area waar hy ons aanval, wanneer hy nie jou gedagtes kan kry nie, is hy probeer jou gees bind. Hy wil jou gees bind. Hy wil jou gees opsluit. Hy wil jou gees opsluit met alle rande verslawings. Hy wil jou gees opsluit selfs met, mag ek het sê? Mag ek het sê? Met godsdienst. Oh, en baie mense, sy gees is klaar gevange geneem met godsdienstigheid. Kan ek vanmorgen vir u sê, dat die grootste vijand teen Christenskap is godsdienst. Godsdienst. Wanneer jy met sendelinge praat, evangeliste praat, wanneer jy met predikers praat, hulle grootste uitdaging is om deur te breek deur die mure van godsdienst wat mense reeds in hulle lewens beoefen. Jy sien, die vijand weet dat ons as mens is godsdienstige wesens. Hy weet dat ons het 'n begeerte om te wil aanbid. Ons het 'n leemte hier binnen wat ons wil vul met een of ander godheid. En hy weet as hy niks daaraan doen nie, sal ons aanhou soek en waarskynlik sal ons die ware God vind en hom aanbid. Hy weet het. So wat doen hy? Hy bring godsdienst. Hy probeer die leemte vul met godsdienst. En wanneer ons godsdienst vind en ons weet nie wat ons gevind het, dan word mense vastgevang daarin vir jaar. Elke jaar is daar honderde nuwe filosofieë en godsdienstpraktyke wat die lewe sien. Mense is 'n set van die vyand, want hy wil net jou aandag afkry van die ware God af. En hy wil jou gedagtes vastvang met godsdienst. Maar broer en suster, weet jy waar moet ons bly wees vanmôre? Weet jy waar moet ons juig? Is dat die Here ons in hierdie gemeente vrygemaak het van godsdienst. Van godsdienstigheid. En godsdienst is een mag waar die vijand jou wil vastmaak en jou bind. Maar Jesus sê, jy, wanneer jy hy mag identificeer, kan jy die sterk man bind. Jy ons kan hy godsdienstgees bind. En so skade berokken aan sy koninkryk en sy werk in mense se lewens bederf. Dis toch wat Jesus gesê het, Matteus 12:29. Hy het gesê, wanneer jy die siekte identificeer, of die godsdienstigheid, of die verslawing, hy sê, dan bind jy die sterk man. En wanneer jy die sterk man gebind het, dan kan jy verder gaan en jy kan verlossing en bevryding bewerk. Jy kan skade doen aan die koninkryk van die vijand. Halleluja man, met ander woorde, ons kan die bloed van Jesus opneem en ons kan die werk van die vijand bind daarmee en ons kan verlossing bewerk en dan kan die huis skoonmaak begin. Maar ons moet eers die sterk man identificeer. Want daar is baie goggas, maar kom by die hoofgogga uit. Because if you kill the king, the rest will run. Bind die sterk man. Bind die sterk man, broer en sister. Wat is die sterk man in jou leven? Kom ons bind om, dan kan verlossing en bevryding plaasvind. Ek moet klaar maak. Ai, ek moet klaar maak. Paulus sê, ons is in 'n worstelstryd. Teken, ons is 'n stoeigeveg. Het jy al 'n stoeigeveg gesien? Stoei mense op 'n afstand. Slat hulle in die lug. Maak jy moves, nee, is toe jy geveg is hier, is onder en dier en in mekaar in. Jy moet antwoord, jy is na aan jou opponent, en jou opponent is na aan jou. Mense, kan ek gevra, wanneer jy bid, het jy al gevoel, somtijds hoe na die teenwoordigheid van boosheid is, wanneer jy regtig in 'n worstelstryd is, jy voel die nabyheid van boosheid. Hoekom, want jy is in 'n worstelstryd, jy is besig om te veg met hom. Hoe gaan ons hom wen? Maak seker die regte toerusting aan. Maak seker jy die regte wapenrusting aan. Dis wat Efesiërs 6 sê. Ons is in 'n worstelstryd. So maak seker jy's omgord met waarheid. Maak seker jy's die borswapen van geregtigheid aan, want as daar een ding is wat jou gebed kan belemmer, is dit nou skuldgevoelens, hoor. Maar maak seker jy weet dat jy's die geregtigheid van Christus. So trek aan.
Bedek jou hart met gerechtigheid. Neem op die skild van die geloof, waarmee die vurige pijlen van die vijand kan uitwis, wanneer hy kom, weet het, dat wanneer jy bid, dat God hoor en antwoord, en hy sal doen wat hy gesê het, hy doen. Neem op die helm van verlossing, want hoe jy die gedagtes kan dwaal, kan het nie, maar vul jou gedagtes met gedagtes en skrifte van verlossing, en begin so met jou gebed en sê, die skrif sê, ek is verlos. Die skrif sê, ek is een kind van God, en vul jou gedagtes met skrifte, en dan lastens, die swaard van die geest, ons het een aanvalswapen, ne? Ons het een aanvalswapen, die swaard van die geest word getrek, waar word hy, uit die gordel van waarheid, en wat is die waarheid, is die woord van God, heilig hulle in die waarheid, die woord is die waarheid, Johannes 17 vers 17, maar wanneer jy die swaard uittrek, dan sit die skrif, die woord, wat God uittrek, door sy geest, op die gegeven oomblik, wat jy gebruik, jy het geweet, so die swaard van die geest is die woord wat God uit die skere van sy woord uittrek, wat jy sê, daar staan geskrywe, het jy geer hy skrif, dis die waarheid, dis wat Jesus gedoen het, hy het elke keer aan die swaard uitgetrek, vijand kom en dan sê die Here, daar staan geskrywe, dan kom die vijand met ander, en sê, daar staan geskrywe, elke keer aan die swaard, elke keer aan die swaard, so maak seker, jy het die wapenrusting aan, so dat jy goed beskut kan wees, en dat jy goed kan aanval, en ons is in een worstelstrijd, en dit beteken, die kind van Godse gebed, is baie meer intensief, as een gewone mense gebed, want ons is in een strijd, ons is in een strijd, maar die vijand haat die naam van Jesus, en die demone sidder vir die naam van Jesus, so neem op die naam van Jesus, trek aan die wapenrusting van God, en so sal ons effectief wees in ons gebed en ons sal hom weerstaan. Ek sluit my story nou net hier, voordat ek verder gaan. Kom ons staan.